Jesus Christus het vir my en vir jou gesterf en hy het gesê kom nader. Hy het sy arms oopgemaak en hy het gesê almal wat vermoeid en belas is, kom. Net soos jy is, met jou foute, met jou tekortkominge. Hy sê al was dit soos skarlaken, dit sal word soos wol. Al was dit so, dink jy dat wat jy ook al gedoen het, dat God kan nooit vir jou vergewe nie. Dan wil ek jou vandag herinner, net so in 'n paar goedjies terwyl ek besig is om klaar te maak. God gebruik 'n moordenaar om vir ons die eerste 5 boeke van die Bybel te skryf. 'n Moordenaar met die naam van Moses. Hy slaan 'n man dood daar in Egipte. Hy vermoor hom en hy gaan bære sy lijk, gaan bære sy liggaam en hy vlug voor die mense weg. Maar tog gebruik God 'n moordenaar met die naam van Moses om die volk uit Egipte uit te lei en die eerste 5 boeke van die Bybel te skryf. God gebruik 'n egbreker en 'n moordenaar en 'n leienaar om vir ons die boek Psalms te skryf by die naam van Dawid. Koning Dawid staan op die dak en hy sien vir ou Betsy daar aan die ander kant bad en begeertes pak hom. En hy laat maak Betsy se man, Betsaida se man, maak hy dood sodat hy haar kan vat. Hy's 'n egbreker. Maar God verwerp hom nie. God trek hom nader en God gebruik hom, want hy het hom gesalf, hy het hom geroep, net soos wat hy jou geroep het en my geroep het en gesalf het om vrug te dra. Wat dink jy het jy gedoen, meneer, mevrou, vriend? Wat is daar so moeilik vir jou? Hoekom wil jy nie by die kerk uitkom nie? Want jy skaam, jy voel sleg, jy voel skaam. Wat is die rede? Jou sonde is te veel, jy drink te veel, jy rook te veel, jy gebruik dwelms. Wat is dit? Wat is dit? Het jy nog nie my getuienis gehoor nie? Ek kom ook uit. Ek was 'n polisieman gewees. Ek het dit geregmatig gedoen. Maar Jesus se hand het uitgereik na my toe. Toe ek daar in die moddersluk van my sonde lê, toe reik sy hand uit na my toe en hy sê vir my, kom ek trek jou uit. En toe ek sy hand vat, toe trek hy my uit daai modder sonde gemors uit. Hy was my met sy bloed, trek vir my 'n nuwe kleed aan. Nou sing ons daai liedjie, nuwe mens, alles het nuut geword, die ou dinge het verbygegaan. Self vir jou, self vir jou. Al wat ons moet doen, ons moet sê, Here, kom bly in my Heilige Gees, kom. Laat die woord in ons kan woon en dan deur ons kan werk.